Welkom by Gerrie Maak Gaar en vandag maak ons 'n geurende tamatie-frikadelpot op die Weber. Pan uit, reg op die tafel. Dis nou waar dinge begin gebeur. Olyfolie in, moenie skaam wees nie. Die braaipan moet blink soos 'n nuwe een by Makro. Frikadelle in, mooi gerol, netjies gepak. Die resep daarvoor kom nog. Hou dop. Gerasperde wortels saam vir kleur en crunch. Dis nou waar groente cool is. Dan pak ons dun aartappels, soos 'n kompersie vir daai vleis. Parsley en basil tussenin, net genoeg dat jy voel jy's in Italië, al is jy in Pretoria. Gooi nog 'n skeet olyfolie en heuning oor alles. Dis liefde in vloeibare vorm. En hier kom die Cape Herbs and Spice Garlic and Herb. Net 'n mooi laag oor alles. Blikkie gekapte tamaties, sommer so regoor, geen ingewikkelde sous nie. Stel die Weber op vir indirekte hitte. Kole aan die kant, pan aan die ander. My pel Andre help my gou uit met die vuur. Ek's mos hier vir die kos, nie die kole nie. Ek gebruik so 10 kole teenoor die uitlaat. Dis die slim kant van die vuur. Sit die deksel op en los hom vir 'n uur teen 180 tot 200 grade. En ja, moenie loer elke 5 minute nie. Jy weet dis reg as almal stil raak en net kyk. Bedien met ciabatta of enige brood wat warm en vars is. En moenie alleen eet nie. Dis 'n dis wat vriende verdien. Dis Gerrie Maak Gaar wat frikadelle in 'n pan drome waar maak.